Hallo julle. Het jy al nodig gehad om vir mamma of pappa te vra of vir juffrou te vra om jou te help met iets? Natuurlik. Ons het mos almal nou en dan hulp nodig met 'n ding. As ek siek is, het ek 'n dokter nodig. Dan vra ek die dokter, help my, wat is fout? En wat moet ek doen om beter te word? As my motor stikkend is, dan moet ek na 'n motorwerktuigkundige toe gaan, want hulle weet beter hoe daai ding werk. Ons kan mos nie van alles, absoluut alles weet nie. So ons het baie keer nodig om iemand anders te vra wat meer as ons weet. Nou, ek wil vir julle 'n mooi storie vertel vandag, van hoe die Here mense op ons pad sit en op die regte plekke sit. So ons storie gaan oor Maria. Toe Maria hoor sy gaan hierdie babietjie hê, toe moes sy regtig onseker en bang gewees het. Sy het gevoel, ek is nog nie eens getroud nie, hoe moet ek nou weet wat om te doen en wie gaan my glo? Het 'n engel met my gepraat? Dit is nogal skrikkerig. En gelukkig het God reeds daaraan gedink. Want Elisabeth weet presies hoe groot wonderwerk nou net gebeur het. Want Elisabeth het nou self 'n babatjie terwyl sy al baie oud is. En Maria kon na Elisabeth toe gaan en Elisabeth se wyse raad kon sy kry. Josef was net so onseker. Hier hoor hy die vrou met wie hy wil trou is swanger. Hy het gedog, ag nee man, hierdie is net 'n skande. Ek wil nie graag vir Maria in die moeilikheid laat beland nie, maar ek gaan liewer vlug. Ek gaan hardloop. Maar dan kom 'n engel in die aand en in 'n droom en hy praat met Josef en hy sê vir Josef: "Josef, Maria praat die waarheid. Bly by haar, want hierdie kind gaan mense van hulle sondes verlos." Ek is seker jy was ook al onseker oor iets. Ek is seker dat jy ook al gewonder het, jette, nou weet ek nie meer mooi nie. Maar Jesus se geboorte het gemaak dat ons almal vrylik en maklik met hom kan praat. En ons kan vra wanneer ons bang of onseker is oor ietsie. Hy het ook vir ons mense gegee in ons lewe. Hy het vir ons mamma en pappa gegee, dalk 'n juffrou, dalk ouma en oupa, dalk 'n oom of 'n tannie, mense vir wie ons advies en raad kan gaan vra. En dit is wonderlik dat ons omring is deur mense vir wie ons kan vra, wat ons kan bystaan, net soos wat Elisabeth vir Maria bygestaan het. Kom ek bid vir ons. Here Jesus, baie dankie dat ons U kan vertrou. Dat ons weet U kyk ver vooruit en U sit die mense in plek wat ons kan vang wanneer dit nodig is, wanneer ons nie meer weet hoe om vorentoe te gaan nie. Here, help my om toe te laat dat ander mense vir my raad kan gee. Help my dat ek sal luister wanneer iemand iets raak sien wat ek nie kan raak sien nie. Baie dankie vir elkeen van hulle. Amen. Baie dankie julle ouens. Ons sien mekaar volgende keer weer. Tada!